'n Geesvervulde man, 'n vrou wat vol is van God se Gees, is 'n uitdeler. Wil graag ander laat deel in die seën wat hy of sy ervaar. 2 Korintiërs 6 vers 10 sê, as armes, maar wat baie ander ryk maak. 'n Geesvervulde man is 'n seën, dra 'n seën, bring 'n seën, deel 'n seën uit. Jesaja 58 vers 10 is 'n teks in die Ou Testament, maar dit beskryf 'n geesvervulde lewe. Na Pinkster, as jy jou siel laat uitgaan na die hongerige en die neergeboë siel versadig, want jou hart is so vol, dit rol uit, dit stroom uit, dit borrel uit. Ek vra vandag, is jy ryk in die Here omdat jy vol is van God se Gees wat oorborrel?